Geliefdes, vanoggend lees ons vir oulaas uit Jona. Jona 4 vers 1 tot 4. Maar Jona was hieroor erg ontsteld en hy het kwaad geword. Toe bid hy tot die Here en sê: "Ag Here, het ek nie dit gedink terwyl ek nog in my land was nie. Daarom het ek tevore na Tarsus gevlug, want ek het geweet dat U 'n genadige en barmhartige God is, lankmoedig en groot van goedertierenheid, en een wat berou het oor die onheil. O Here, neem dan nou tog my siel van my weg, want dit is vir my beter om te sterwe as om te lewe." Daarop sê die Here: "Het jy rede om kwaad te wees?" Dit is die woord van die Here, en die woord van die Here is waar. Die Here vra vir Jona 'n baie eenvoudige vraag. Jona, het jy rede om kwaad te wees? Dis 'n baie diep vraag. God raak hier aan die kern van Jona se woede en dalk ook aan ons eie. Jona is nie net kwaad oor Ninive se redding nie. Hy is kwaad omdat sy idee van regverdigheid bedreig word. Hy glo dat hy meer verdien as hulle. Dis die subtiele maar gevaarlike stem van selfgeregtigheid. Daardie innerlike gevoel dat ons reg is, dat ons beter is, dat ons meer verdien. Selfgeregtigheid is een van die mees verradderlike sondes. Dit maak ons hard teenoor ander, maar broos binne in onsself. Soos Jona word ons vinnig kwaad, angstig, jaloers of verontreg as iets of iemand ons posisie bedreig. Wanneer iets belangriker as God in ons harte begin word. Ons reputasie, sukses, volk, kerk of selfs ons eie goeie dade, begin daardie ding 'n afgod word. Ons kyk dan neer op die wat nie aan ons standaarde voldoen nie. En ons verloor die vrede wat kom wanneer ons in God se genade alleen rus. God se vraag aan Jona is nie bedoel om Jona te verneder nie, maar om hom te genees. Dis asof hy sê: Jona, kyk mooi. Jou woede wys vir wie jy regtig leef. God wil Jona lei na die fondasie van genade toe. Daardie plek waar ons uiteindelik besef dat alles wat ons is, uit genade kom. Wanneer ons op daardie plek kom, begin iets verander. Ons dien God nie meer om iets van hom af te kry nie, maar bloot omdat hy goed is. Ons lewe raak minder gedryf deur vrees en trots en meer deur verwondering en dankbaarheid. God se genade breek die siklus van selfgeregtigheid oop. Hy vra nie dat ons ophou om reg te wees nie, maar dat ons ophou om reg vir onsself te wil hê ten alle koste. Want die vrede waarna Jona so gesmag het, lê nie in beheer nie. Dit lê in oorgawe. Kom ons bid saam. Here, U ken my hart beter as wat ek dit ken. U sien my trots, my woede, my behoefte om altyd reg te wees. U weet hoe maklik ek my eie geregtigheid as my veiligheid gebruik. Here, breek dit oop. Soos U Jona se hart oopgebreek het. Leer my om U nie te dien om iets terug te kry nie, maar net om U te ken. Om U te geniet. Om in U genade alleen te rus. Laat U genade my oortuig, my vorm, my dra. En wanneer ek weer self regverdig wil wees, Herinner my daaraan dat U genade groter as my geluk is. Amen. Gaan vandag in sy groot.